Die eerste Bijbelse wenk wat ons krijgt, is, kry die rechte ingesteldheid teenoor jou lichaam. En hoe klaar gesê, hierdie lyf is aan my geleen, ek gaan dit hê vir 'n sekere tyd hier op aarde, ek moet die rechte ingesteldheid kry spesifiek teenoor my gezondheid. En Paulus sê in 1 Korintiërs 6 vers 10, sê hierdie woorde, julle is gekoop en die prys is betaal, julle moet God dus in julle lichaam. Nou die Griekse woord vir lichaam is somos. Somos is nou, dis ook om die van julle wat skoonheidsterapie geswaad het, het somatologie geswaad. Dit is 'n baie mooi woord wat eintlik maar net sê lichaam. Mooi lichaam. Ok? Jou lichaam is deur 'n prys gekoop. Daar staan nie jou siel of jou gees nie, jou lichaam. En is belangrik, want ons gaan vandag 'n bietjie onderskeid tref tussen gees, siel en lichaam, maar jy kan ook met siel en gees die mekaar raak, maar jy kan nie met jou lichaam die mekaar raak nie. Paulus kies specifiek hierdie woord om te sê, julle is gekoop, hoe is ons gekoop? Ons is gekoop deur die bloed van die lam. Het hy net my siel gekoop? Nee, het hy net my gees gekoop? Nee, hy het my lichaam ook gekoop. En daarom moet ek verstaan, my lichaam is die myne nie. Dit is gekoop. Dit behoort nou aan Jesus. Sê gou vir die langsaan, jou lichaam behoort nou aan Jesus. Behoort nie meer aan jou nie. Ok, kom ons gaan net terug na die context. Ek wil net vir julle die context hier daar. So, Paulus praat met die Korinte, want hulle het gedink, as hulle sonde doen in hulle lichaam, dan het geen effect op hulle siel en hulle gees nie. Met ander woord, hulle kan allerhande sonde goed, en ek gaan nie nou al die sondes noem nie, want ons gaan bloos, nee, jy kan het self gaan lees in jou eie tyd, maar in 1 Korintiërs 6 vers 10, spreek hy die ding aan, hy sê, luister, julle dink net jou siel en jou gees is belangrik, maar dis nie al wat belangrik nie, jou lichaam is ook belangrik, hulle het gedink is onbelangrik, maar het is nie onbelangrik nie, dis baie belangrik, en Paulus se antwoord, en ek gaan nou 'n paar verse vir julle gee, dis nie dieselfde verse as mee te begin nie, hy sê in 1 Korintiërs 6 vers 15, is 'n paar verse verder, hy sê, julle weet dat julle lichaam, sê lichaam, dat jylle lichaam deel is van Christus. Het jylle nie geweet nie, jou lichaam. Nie net jou siel en jou geest. Ja, hy gaan verder in 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, of besef jylle nie dat jylle sien hoe dit werk, as ek stop en moet jylle aangaan. Of besef jylle nie dat jylle een tempel van die Heilige Geest is nie jou geest of jou siel nie, jou lichaam, jou somos, hierdie lyf wat ek het. En daarom is dit belangrik. Paulus sê dan verder in 6 vers 20, jylle is gekoop en die prys is betaal, jylle moet dis in jylle lichaam moet jylle God verheerlik. So sien jylle, dan moet die ingesteldheid wees dat hierdie lichaam is nie myne nie. Nie as jy Christen is nie. As jy ongelovig is, kan jy nou, seker maar nou doen wat jy wil, maar as jy in Jesus behoort, kan ek nie met hierdie lichaam omgaan soos wat ek wil nie. Ek kan nie nalatig wees nie, ek kan nie achterloosig wees nie, ek kan nie dit net opmos nie, ek moet mooi kyk na hierdie lichaam, want hierdie lichaam is gekoop, dit behoort aan Jesus, en ek moet die Here Jesus verheerlik, ook in my lichaam. Amen? Ok, dit bring ons by nommer 2. Jy het gesê, dit is nou nie een grand boodskap nie, maar ek dink dit is een belangrike ene.